Dag sê en wat 'n lekkerte om bietjie saam met jou te kuier vandag. En ek wil vandag gesels oor daai ding wat ons almal in ons kop ronddra van ag, almal vat my tyd. Nou ons het verskillende persoonlikheidstipes en ons weet daar's 'n dolfyn, daar's 'n leeu, daar's 'n tier en 'n olifant. Nou dolfyn en 'n leeu is twee maklike persoonlikheidstipes. Dis mense wat hulle kan besluite maak en hulle gee nie regtig om wat ander mense, alhoewel die dolfyn gee bietjie om wat ander mense dink, maar dan kry ons twee ander persoonlikheidstipes en miskien is jy een van hulle. Dis daai tier en die olifant. Nou die tier is daai persoon wat hy oordink alles en hy analiseer alles en 'n tier haat konfrontasie. Dit beteken jy hou nie daarvan om mense te in konflik te kom met mense om met hulle te stry nie. Dieselfde met die olifant. Die olifant is weer die vredemaker. Dis daai persoon wat wil hê ander mense moet gelukkig wees. Nou ek weet daar's baie van julle wat daar buitekant sit en jy dink, maar die wêreld verstaan my nie. Want ek serve almal en ek is die hele tyd hier om almal te please en dan's daar hierdie klomp dolfyne en leeu's wat oor mense hardloop en hulle gee nie om nie. Dis sommer net persoonlikheidstipes. Dis nou nie regtig dolfyne en leeu's nie. Jy verstaan wat ek sê. Maar elkeen van ons het 'n unieke persoonlikheid en ek weet daar's baie van julle wat daar buitekant sit en sê maar die wêreld verstaan my nie. Hulle mors my tyd, hulle loop oor my en jy kry jouself jammer. En die slegte ding van so jammer kry is dat jy word 'n suurknol. Ek gaan nou reguit praat. Daar is ongelukkig baie suurknolle in die wêreld. Mense wat dink die wêreld skuld hulle iets. Hulle dink die wêreld skuld hulle iets omdat hulle die hele tyd voel hulle gee vir die wêreld, maar hulle kan nooit nee sê nie. Nou as jy een van daai mense is wat voel die wêreld skuld jou iets, jy het nog nie nee gesê nie, jy kan nie nee sê nie want jy wil almal please, dan wil ek jou vandag vra. Wanneer gaan jy besluit wat regtig vir jou belangrik is? En wanneer gaan jy ophou bekommerd wees oor wat ander mense gaan dink van jou as jy jouself eerste stel? Die woord van die Here sê baie duidelik, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Nou as jy jouself liefhet, dan beteken dit jy ag dit wat vir jou belangrik is, belangrik. Want as jy dit wat vir jou belangrik is, minag, dan gaan ander mense jou ongelukkig ook minag. Dis waar baie mense sit en hulle sê maar die wêreld skuld my iets. Almal loop oor my. Niemand hou van my nie. Almal, hulle gee nie om nie. En as jy een van daai mense is, wil ek jou vandag regtig uitdaag. Gaan sit bietjie neer en skryf neer wat is vir jou belangrik. Skryf dit op 'n stuk papier neer. Wat is vir jou belangrik? En maak 'n lysie van wat belangrikste is, wat tweede belangrikste is. En daar's 'n vraag wat ek jou wil vra, as ek jou kan bederf in hierdie week. Kom ons sê Vrydag. Sê nou ek kan jou bederf. Wat kan ek vir jou doen om jou opgewonde te laat voel? Daai amper suurknolgheid laat weg beweeg soos 'n mis voor die môreson wat weg verdwyn. Baie van julle gaan sukkel om 'n antwoord te kry, want jy weet nie wat jy geniet nie. Al wat jy dink aan is waarom jy nie die lewe geniet. Ek wil vandag hê, doen 'n kopskuif. Ek daag jou uit. Dink anders. Gaan vind uit wat vir jou joyful en vreugdevol is en beplan jou lewe en sê ja vir die dinge wat vir jou belangrik is. En jy gaan sien, jy gaan 'n hele ander uitkyk oor die lewe. Geniet dit.